Is COVID terug? Welkom terug hierso by Antinarratief. Ek gaan jou vertel, hierdie is breaking news. Hierdie is nuus wat jy nie gaan kry in die hoofstroom media nou nie. Jy sien, dis hoekom jy hier moet subscribe op Antinarratief. Ek vertel jou die nuus lank voordat uitkom. Hierdie is vars nuus hier in China, breaking news. Offisiële accounts het hierdie goed geverify. Dis waar wat ek jou nou gaan sê. Welkom terug hierso. My naam is Gerard Joseph van der Merwe. As jy dit wou geweet het, die is Antinarratief. Asseblief share hierdie video so ver as wyd. Kry almal om hier te subscribe. Kom ons groei die community. Ons is nie bang om die waarheid te praat nie. Ons hoop het ons word gesensor oor hierdie tipe goed nie. Dat ek jou wys wat hier aangaan. Hierdie is natuurlik 'n official account hier op WeChat. Dis basies die sosiale media wat ons hier gebruik. Is amper soos Facebook en Twitter, alles in een. Ons betaal ons huise met WeChat, wat ook al. Alles word gedoen deur WeChat. Maar hierdie is die nuwe nuus, my vriende. Test positive again. 10,000 plus new COVID cases in one province. Hierdie is belaglik en ek gaan jou vertel hoekom ek so sê. Wel, China report hierdie goed alweer en dis dieselfde wat hulle gedoen het terug in 2019. Hulle het hierdie virus of hierdie COVID cases het hulle report. Hulle het dit report, maar jy sien, die hoofstroom media wil jou nog nie hiervan vertel nie en ek wonder hoekom. Wel, ek dink hulle gaan jou nie hiervan vertel nie, want hulle wag vir die elections in Amerika. Dis mos die perfect pandemic wat hulle gedoen het voorheen. Hulle het gesien dit werk, hulle wil dit weer doen. Hulle doen dit oor en oor en oor en oor. Hulle het nou hierdie taste van control in hulle mond gekry. Dis hoekom hulle jou wil weer deur hierdie ride sit. Kom ek wys jou wat hier aangaan. Hierdie is natuurlik nommers hierso wat hulle vir jou wys hier in Chinees. Hierdie is wat my bekommer. According to July 2024 National COVID Infection Report released by the Chinese Center for Disease and Control, bla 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 bla. Weereens, ek maak dit duidelik, die Chinese report hierdie goed, hulle sit dit uit in die publiek. Ek wil jou weer sê, hierdie is offisiële nuus hier in China. Dis die waarheid. Dit is geverifieer deur dokters, deur alles. CNN's, al hierdie mense, tel dit nie op nie. Kyk, ek haat hulle. Dis hoekom ons anti-narratief het, want hulle gaan op teen hulle fake narratief om jou te breinspoel, maar hulle report nie op hierdie goed nie. Weer eens, daar's 'n rede vir dit. Hulle wag vir die nuwe elections in Amerika. Jy kry die inligting nou, so stuur hierdie video so ver as moontlik. As jy hierso kyk, kan jy sien dit is in die provinsie van Guangdong waar hierdie cases is. Ek wil gou vir jou iets vertel. China is op die oomblik in somer. Ons kan onthou dat COVID nie regtig deur somer die mense aangeval het nie, of mense het nie siek geword, jy weet, toe COVID nou begin weggaan het deur somer nie, dit was gewoonlik die winter. Mense, hierdie ding is nou 100% sterk in die somer. Nou Guangdong province sit in die suide van China as 'n tropiese deel. Daar's nie koue nie, dit is 100% reg deur die jaar is dit somer. Mense, kyk hierso. 8246 cases report in June. Okay. Dan gaan ons in van June tot in July het hy gespring na 18,384. Dit is massief. Dit is 10,000 plus nuwe cases in 'n maand. Hierdie is belaglik. Dit is groot. Hierdie is 100% mense, ouens wat getoets is vir COVID-19. COVID-19, die virus wat ons ken. Dis waarvoor hulle getoets is. 18,384. Hierdie is 'n massiewe nommer. Hoekom is dit nie die hoofstroom media nie? Hoekom is CNN nie al klaar op hierdie storie nie? Weereens, wat hulle hou dit weg van jou. Hulle wag vir die election om klaar te maak en dan gaan hulle die mense weer kontrol. Hulle gaan jou weer deur hierdie ride sit. Dinge is weer op pad. Vertrou my. Wat ek voorstel, ek kry so lank vir jou hierdie natural herbs in jou liggaam, kry jouself gesond, maak jouself gereed. Prepare hierdie keer voor hierdie ding jou slaan soos 'n nat vis. Maar is weer op pad. China report dit. Kom ons kyk wat hier aangaan. Nou hierso sê hulle daar was bietjie rumors gewees en dan weer eens, hierdie is op sosiale media in China. Ek bewys nou weer, hier in China kan jy op sosiale media hierdie goeters praat. Jy sal nou sien as ek afgaan met hierdie artikel, maar hierso sê hulle daar was rumors gewees dat daar 'n hospitaal is. Die hospitaal is Huangshan Hospitaal in Shanghai wat nou 'n spesifieke afdeling gemaak het net om die COVID-19 cases te toets of om die mense daar te hou. Dis nou nie regtig waar nie. Nou julle almal weet wat Shanghai is. Julle ken nou nie Guangdong province nie. Dit is massief. Dis Shenzhen, dit is Guangdong, mense, dit is 'n massiewe, massiewe, massiewe area van China, maar weer eens, dit is in die suidelike dele van China. Dit is tropiese wêreld. COVID-19 trek in tropiese wêreld in. Happy, happy of surprise, surprise rather. Nou maar hierso sê hulle daar was 'n bietjie rumors gewees in Shanghai. Julle ken Shanghai, dis 'n stad met 25 miljoen mense in en dit is ook gou waar ek wil stil staan. Ek wil net vinnig voor ons hier aangaan vir julle sê, ja, China is groot. Hier's massiewe stede. Kyk, my stad is klein. Ek bly in Qingdao. My stad is 'n normale klein stad, kan jy maar sê, hier's 12 miljoen mense in. Maar 18,000 cases of COVID is 'n groot ding. Hoekom is CNN, BBC nie op hierdie ding nie? MSNBC. Hoekom is hierdie hoofstroom se system pigs, hierdie systeemvarke nie op hierdie ding nie? Hulle wag vir die regte tyd om jou weer te kontrol. Hulle hou hierdie weg van jou. China het in die eerste plek Plandemic het hulle die mense gewaarsku. Ek glo vas hierdie pandemic kom nie van China af nie. Dis 'n geplande ding hierso, maar hierso report China dit weer. Hulle probeer weer vir die wêreld sê ons is besig om cases te sien. Ons hoor dit nie in die hoofstroom media nie. Ek ken nie die mense se battle plan. Ek ken die Global Elite se battle plan. Ek ken die hoofstroom media se battle plan. Dis hoekom jy hier moet subscribe, dat ek jou die nuus vertel. Kom ons gaan gou terug hierso nou. Hulle sê daar was rumors oor hierdie hospitaal. Dis toe nou nie waar nie, maar wat my bekommer is, en jy kan nie sien die ouens praat wel op sosiale media. Dis alles in Chinees wat hulle nou post op sosiale media waar hulle wys hulle is nou positief. Nie dat ek hierdie goedjies toets nie, of ag, hierdie toetsies vertrou nie, maar hulle gaan hospitaal toe, dan toets hulle positief. Hier is die ding. Jy kan sien hier in Shanghai was hulle op 150 daily cases. Mense, dis massief baie mense wat positief toets vir COVID. Dink gou hieraan. Kom ons vat net hierdie 2 maande, 150 cases daagliks. Maar ek moet ook gou aangaan voor ons nou verder nommers en somme praat. Hulle sê dit het gedecrease na 100 'n dag toe, maar my liewe wêreld, 100 'n dag is nog steeds baie. Dit is nog steeds baie cases. Nou sit ons met Guangdong 18,300 18,300 plus. Ons sit met 100 daily cases met COVID in Shanghai. Dit versprei reg oor China. Hierdie ding is op pad en China waarsku al klaar. Ek raak kwaad, want hulle wil nie vir jou die waarheid vertel nie. Ek moet hierdie goed vir jou sê. Share hierdie video so ver as moontlik. In Shanghai praat hulle van 100 daily cases nou 'n dag. Jy kan vir jouself uitwerk. Kom ons vat net 2 maande. Kom ons vat 3 maande. Net daai ekstra maandjie aan. Hoeveel mense dit nou al klaar is en hoeveel mense het nou al klaar in kontak met mekaar gekom. Amper slaan ek my mikrofoon om. Mense het nou klaar in kontak met mekaar gekom. So versprei 'n ding. Jy verstaan wat ek sê. Ek weet julle is nie groot believers in die COVID-19 nie, ek ook nie, maar China sê dit weer. Hierdie is 'n pandemic. Hierdie is dinge wat gebeur hier in China. Hulle report die cases. Die wêreld gaan weer China 10 to 1 blame vir hierdie ding, maar wat my gat krap, is die hoofstroom media sê jou nie. Hierdie is 'n storie. Hierdie is 100% 'n storie. Hoekom is dit nog nie op nie? Kyk, die World Health Organization is al klaar op hierdie ding wat hulle sê. The WHO has already noted the unusual increase in some infections, calling for vigilance. Nou maar ons almal vertrou glad nie die WHO nie, die World Health Organization is deel van die globaliste. Al wat ek sê is, hierdie goed is klaar op die tafels van die mense. China report dit al klaar weer. Maar sien ons vir BBC en CNN en al die mense dit vir jou report en vir jou waarsku? Nee, hulle doen nie, want hulle wag vir die regte tyd en dis hoekom ek dit doen. Dankie dat jy hier ingeskakel is. Subscribe, onthou om die notification bell aan te sit dat jy geupdate word wanneer ek upload. Ek het 'n video gemaak oor Trump en Musk wat vanoggend op die Spaces was. Ek het die hele ding geluister. Ek het baie goed om vir jou te sê, baie inligting. Maar hierdie is breaking news, so ek moet dit eers vir jou sê. Jy moet hiervan weet. Ek gaan nog vir julle vertel van die Musk Trump Twitter Space. Dis 'n belangrike ding. Daar's groot inligting wat ek het daarvan. Daar's 'n rede hoekom ek jou hierdie goed wil vertel. Vir nou, verstaan wat aangaan. Daar is cases weer in China en die hoofstroom media hou dit weg van jou.